In ons skriflesing vanavond kom die Here nou direct aan die woord, wel uit Markus 4 en Markus 5, bepaalde gedeeltes. Markus 4 van vers 30 tot 41, dus Jezus maakt die storm stil. Ek wil net vragen dat ik net vooraf die aandacht vestig op aspecten wat behandeld wordt in die hele hoofdstuk 4. Hoofdstuk 4 is vol gelijkenissen. En dan specifieke gelijkenissen, die van die saaier, en dan die verklaring van die gelijkenis van die saaier, die een van die saad wat zelf groeit, dan die gelijkenis van die mosterdsaaikie, en een paar verse daarna, als het ware onverwachts, Jezus maakt die storm stil. Eerst gelijkenissen, en dan wordt die storm stil gemaakt. Ik lees van vers 35 af. Van vers 35 af. 4 van vers 30 af, ja. Deurbij zulke gelijkenissen heeft Jezus met die mensen over zijn boodschap gepraat, voor zover hulle dit kon verstaan. Zonder gelijkenissen heeft hij niet met hulle gepraat, nie. Maar wanneer hij met zijn discipels alleen was, het hij voor hulle alles uitgeleid. Laat daar die middag, sê Jezus voor zijn discipels, kom ons vaar oorkant toe. Alle toe die mensen wat daar was, daar laat blij en om saamgeneem in die skuit waarin hij gesit het. Daar was ook nog ander skuite bij. Skielik het daar een groot storm losgebars en die golwe het in die skuit geslaan, zodat die skuit al begin vol word het. Jezus het op die bank in die achtersteven van die skip geleen slaap. Hulle maak hom toe wakker en sê vir hom, meneer, gee u dan nie om as ons dat ons vergaan nie? Toe staan hy op, bestraf die wind en sê vir die see, hou op, bedaar. Die wind het gaan lê en daar het een groot stilte gekom. Toe sê hy vir hulle, waarom is julle bang? Het julle dan nie geloof nie? Hulle is met groot ontzag vervul en het vir mekaar gesê, wie kan hy toch wees, dat selfs die wind en die see om gehoorzaam? Dan enkele verse uit hoofdstuk 5, verse 18 tot 20. Ons tekst wordt vooraf gegaan, dit is nou hierdie storm wat stilgemaakt wordt door die gelijkenissen, maar ook gevolgd door iets anders. 5 vers 18. Toe Jezus in die skuit klim, het die man wat van die duivel besete was, by hom daarop aangedring om saam met hom te gaan. Jezus het hom dit echter nie toegelaat nie, maar vir hom gesê, ga na jou huis, na jou mense toe, en gaan vertel vir hulle, wat die Heere alles vir jou gedoen het, en dat hy jou jammer gekry het. Ons tekst dan die verse waar Jezus die storm stil maak, slaap achter in die skuit, en die vrees van die disciples. Geliefdes, hierdie oorlog in Irak, Syrië, het gelovige mense, besonder gelovige ouers, baie swaar en baie diep getref. Kinders, kleinkinderkies is op wrede wijze afgeneem en onthoof. Amper te erg om het net te noem vir een mense gemoed. Kinderkies. Nie dat het vreemd is of nooit gebeur het in die geschiedenis nie. Farao het dieselfde plek geloop, pad geloop, twee kinderkies in die Nijl laat gooi het. Herodes het diezelfde pad geloop, twee kinders onder 2 jaar laat doodmaak het. Hy was bang in ons taal, Christus, sy teestander, sal gebore word.
Met ander woorde, specifiek gelowige ouers word die swaarste gestraf in hulle kinders. Juist omdat hulle gelowige ouers is, wat gelowige kinders het, wat glo in God. Vanaand is ons thema vir die woordbediening. Dood eenvoudig, houe na Christus, tref dikwels sy volgelinge, heel eerste. Ek het gesê, dat hierdie gedeelte, ons tekstvers nou, vooraf gegaan word, deur gelykenisse. En dan staan tamelijk, wil ek amper sê, onopzichtelik, hierdie woord in vers 30, die gelykenis van die mosterdsaadjie, hy het ook gesê, hoe sal ons die koninkryk van God voorstel? In een enkele woord gaan een wereld op. Hoe sal ons die koninkryk van God voorstel? Koninkryk het drie betekenisse. Daar is een koning, daar is onderdane, en daar gebeur sekere dinge met die onderdane. Dis die boonste raam waar binnen ons tekst staan. Die koninkryk van God. En die onderste raam is in die volgende hoofstuk. Toe Jezus in die skuit klim met die man, wat van die duivel besete was. Van die duivel besete. Koninkryk, maar ook mense van die duivel besete. En dit is die plek, en dit moet ons in aanmerking neem. Dit is die plek wat ons tekstverse begrens. Koninkryk en besete is. En daar binnen die raam as het ware, die noem dit dan nou maar die skildery van die storm op see. Ons moet onthou dat water nie maar net water was vir die oosterling nie. Ons moet gaan kyk aan die lig van die Ou Testament. Ja, seker, water was 'n lewensmiddel. Die Heere het self water uit 'n rots laat voortkom, toe sy volk in die woestyn was. Dis 'n lewensmiddel. Maar massas water, groot klomp water, die see, of wat groot klomp dan ook al, het 'n bedreiging ingehou. Ja, water moes gedrink word, maar water laat ook mense verdrink. Toe die Egiptenare deur die Rooi See wou trek, verwoes. Dink aan die sonvloed. En dink aan die liedere van gelowiges in die Ou Testament, Psalm 18. Here, U het ons uit die groot waters opgetrek. Psalm 42. Golf na golf het oor my geslaan. Onstuimige water is as het ware die demonstrasie. Donker water was die bewys van die, al is dit beperkte mag, die mag, die terrein waarop die duivel ook regeer.
Ja, hy is nie afwesig nie. Reg uit die begin uit was hy daar, toe hierdie hele aarde water was, en God die waters geskei het. Hy was daar, om sy vernietigingswerk te doen. En so moet ons daarna kyk. Hierdie gedeelte het te doen, ook met die duivel, wat 'n aandeel het in aanslag op mense. Na een dag van woordbediening, gelykenis van die saaier, is die eerste aanslag daar. Heel gauw. Daar is twee konings. Christus is die koning van die koninkryk, in die koninkryk. Hy het onderdane, hy regeer, met hulle gebeur iets. Hy is koning. Maar Satan is 'n teekoning. Teen, in die sin van teen. Maar kom ons kyk bietjie dieper. Hulle sê hy is die anti. Anti beteken teen. Maar anti het in die Nuwe Testament ook beteken in die plek van. Hy is teen Christus, maar ook ek wil in sy plek koning van die koninkryk wees. In sy plek. En nou verstaan die mens dalk beter die aanslag. Die aanslag daar in daardie nag. Iets van die invloed van die aanslag van 'n teekoning van die koning van die koninkryk. Want ek wil in sy plek koning wees. Die golwe en die storms word gebruik. En die koning lê in slaap. Die koning van die koninkryk. En die koninkryk moet kom van ons perspektief gesien deur die krib in Bethlehem en deur die kruis en die opstanding. En die koning slaap. En die storm tref sy disippels. Eerste. Jy begryp ons tema? Hou na Christus. Tref dikwels die wat hom volg, voor dit hom tref. Voor dit oor sy kop breek. Want, wie is die mens in die skuit? Dit is sy disciples. Maar, hulle is die bouwers van die koninkryk. Hulle is die 12 fundamentleggers, as het ware, van die kerk van die Nuwe Testament. Sink daar die skip, dan sink die koninkryk. En vergaan daar die skip, skuit, dan is het verby met die kerk. En die koning slaap. Dis die saak. En die disciples moet die houwe vat. Nie net disciples nie, hier staan, daar was ook ander skuite gewees, nabij, in die omgeving daar. Die storm teen gelowiges, die storm teen Christus, tref meer kere gelowiges, eerste. Gelowiges, En waar tref hy ons? Waar tref hy ons? Op ons swakpunt. Ons swakste punt.
Hoor wat sê die disippels, meneer, gee jy nie om dat ons vergaan nie. Hulle word getref op die punt van hulle vrees. Ons gaan vergaan. Die swakpunt by hulle. Al is Christus op die boot. Ja, goed, hy slaap. Ons gaan vergaan. En daar gaan die duivel in. Daar verhewig hy die storm. Daar verhoog hy by wyse van spreek die golwe. Eerste word hulle raak geslaan. Hy het dieselfde met Christus gedoen. Een hoofstuk terug en daaroor dalk volgende Sondag aand. Hoofstuk 4 van Matteus bedoel ek. 40 dae in die woestyn. 40 dae, 40 nagte. En dan sê Matteus, en Christus het honger geword. En toe kom die duivel en sê, maak vir u brood van hierdie klippe. Dis sy deur, waardoor hy ingaan, in ons lewe, met versoekings, onder andere, deur te fokus op jou swakpunt. Hoeveel mense is nie al getref, ook gelowiges, sê dan nou maar op die punt van geld, op die punt van weerwraak, op die swakpunt van skinder, op die swakpunt van, noem dit, ons sit daarmee. En dis die deur waardeur hy ingaan om in sommige gevalle ons lewe te verwoes. Ons kan seker ook hierdie redenasie omkeer. Sê, ja, die storm het ons getref, maar dis vir ons by die erger, by hoe erg dit ook al is, maar dis vir ons die bewys, jy is nogtans een volgeling van Christus. Anders sou jy jou gelos het, anders sou die Satan, die teekoning, die in die plek koning wees, jou gelaat het. En so loop hierdie teks. Hy het die einde ook in. Onthou nou, die dag as jy nie meer hoef te stry nie, die dag as jy houwe van Satan jou nie meer seer maak nie, dan moet jy weer gaan dink oor jou deelgenootskap aan Christus. Dieselfde Petrus wat daai nag op die boot was, skryf in sy preek of in sy brief aan die gemeente, ons deel nie net in die heerlikheid van Christus nie. Ons deel ook in sy lyding op hierdie aarde. Ons moet nooit lyding verheerlik nie, nooit. Maar daar sit soms iets in van, laat het vir jou een bewys wees, dat jy een gelowige is. Ook al is dit in hierdie lyding. Lyding het een singeving tussen meer ander. Lyding beteken jy stap in die spore van Jesus Christus. Hy het gelei, jy volg hom, dit sal jou ook tref, zwaar. En toch gemeente, ons kan nie so uit die kerk uitgaan nie. En toch het ons met die oorwinnaar Christus te doen. Hy lê nie op die bodem van die see nie, hy is daar op die boot. En dan, en is iets van een aansluiting by die preke oor die koningskap van Christus,
die afgelopen weken hier zo ook. En dan, in die grootste kalmte en stilte, neem my oor, koning van die koninkryk, ook van die storms, en daar staan daar, en daar het een groot stilte gekom. Stilte praat van majesteit. By wijze van spreek, ook die duivel wat swyg, want die koning het nie oorgegee nie, het nie verdwyn in die diepte nie. Hy bring tot rus. En net een hoofstuk verder volg Markus hierdie saak op met Jezus loop op die see. Nog een waterwonder. Hy loop op die see. Koning, majesteit, in beheer. Hy bring tot rus. Vir wie? Vir hulle wat eerste getref is deur die houwe, wat vir hom bedoel was. Die groot stilte word ook ons deel in seerkry. Christus is dynamisch teenwoordig. En in ons lewe elke dag is sy Heilige Gees daar. Die Heilige Gees wat in ons harte werk. Om ons as het ware een nieuwe bril te gee. Waardoor ons kan kyk na swaar kry. En die aanslag van die duivel. Bo alles staan. Christus, die koning. Hoor u die stilte. Ek gee paar oomblikke vir nadenke. Ons dank u, Heere, vir die groot stilte wat u beskik oor ons. Ons dank u dat u toorn oor ons stil geword het aan 'n donker kruis toe Christus betaal het. Ons vra dat ons met hierdie woord in hierdie week ons lewe sal lewe. Bewus sal wees van waar die teekoning toegang kry, kan kry in ons harte. Bewus sal wees van u Heilige Gees, wat ons hart en ons lewe oopmaak vir die groot koning van die stilte. Amen.